Wanneer dit goed gaan met ons en alles werk uit, dit gaan goed by die werk, dit gaan goed met jou finansies, dit gaan goed met jou gezondheid, alles wat jy beplan, alles wat jy doen, gaan volgens dit wat jy graag wil hê moet gebeur, dan is het makkelijk om God te glo en dit wat in sy woord staan. Maar wanneer het nie so makkelijk gaan nie, wanneer daar moeilikheid is, wanneer daar struweling is, wanneer daar deursettingsvermoe nodig is, dan is dit 'n hele ander poentjie wanneer dit gaan oor God se geloof en dit wat in sy woord staan. Die vraag wat ek vandag aan jou wil vra is, wie of wat glo jy as jy 'n slegte of negatiewe rapport ontvang? Nou, dit is nie 'n skoolrapport nie. Dit is 'n staat, is 'n toestand wat oor jou gebring word en wat oor jou gespreek is. Baie keer die mense, baie keer die omstandighede, baie keer dinge buite jou beheer. En dit bring soveel negativiteit in jou lewe, dit bring soveel angstigheid na vore. Die vraag is, wie glo ons, wanneer daar so iets oor ons pad kom? Hoor wat sê die psalmskrywer hier, so in Psalm 130 vers 5. Hy sê die volgende, ek wag op die Here, ek wag en hoop op sy woord. Is dit nie 'n fantastiese woord van bemoediging vir ons nie? Dat wanneer ons in moeilikheid is, wanneer ons op soek is, is daar 'n antwoord vir ons. Maar wanneer dit moeilik gaan met ons, hoor ons net die negatiewe woorde wat oor ons gespreek is. Baie keer oorheers hierdie negatiewe goed oor ons lewens, dat ons geen positiwiteit raak sien, geen positiewe woorde hoor nie, want dit oorheers ons lewens so, en dit maak ons siek, dit maak ons angstig, dit maak ons, dat ons nie gemotiveerd is, en maak dat ons nie wil aangaan met die lewe nie, want dit is so'n geweldige effek, negativiteit in ons lewens het. Nou of het nou iemand is wat iets oor jou lewe gespreek is, of is het nou die dokter wat 'n rapport geskryf het oor jou gesondheid, of dalk is het die bank wat 'n negatiewe rapport oor jou finansies bring. Wat ook al sê, is het moeilik dan om die positiewe raak te sien in jou lewe. Maar die psalmdigter skryf en hy sê, ek wag. Nou op wat wag hy? Hy wag nie vir beter daar nie. Hy wag nie dat iets bonatuurlik moet gebeur nie. En dit kan. Maar sy fokus is reg. Want hy het sy fokus op die regte plek, want hy fokus heel eers, wat hy skryf in hierdie gedeelte, is op die Here te wag. En baie keer is ons probleem, ons wag op beter dae, ons wag vir beter omstandighede, ons wag vir mense, maar hier is het duidelik dat ons op die Here moet wag. En glo my, dit is nie makkelijk nie. Het is makkeliker om te gesê, ek wag op die Here, as wat het gedoen moet word. Maar hier is die belofte, wat hy sê, ek wag op die Here. Want hy, as jy wag op die Here, ontvang jy iets. En wat ontvang jy? Jy ontvang sy woord. Somtyds moet ons deur al die negatiewe woorde, deur al die woorde dring, wat in ons lewens inspraak het, wat so 'n geweldige invloed het, moet ons deur dring,
om by die regte woord uit te kom. En wat is die regte woord? Die regte woord is dit wat God reeds gespreek het, maar nie net gespreek het in die algemeen nie, maar gespreek het vir jou en vir my. Want wat hy gesê het, wat ons in die Bybel kry, is wat hy oor elkeen van ons spreek. En daar is vir ons hoop, daar is vir ons 'n toekoms, ongeag vir al die negatiewe rapporte wat gespreek is, wat oor jou lewe geskryf is. God se woord is standvastig. God se woord is die waarheid. Want baie keer die negatiewe woorde is baie keer leuns, want die vyand kom en hy saai leuns in ons lewens. Hy saai onmin. Hy saai verwarring. Maar God se woord bring die waarheid, bring hoop, bring die lewe, bring vrymaking. En ek en jy moet op God se woord hoop. Ek en jy moet God se woord glo. En daarom moet ons glo dat wanneer ons wag en wag, ons moet so wag dat ons al die negatiewe goed, al die onnodige goed uitsif in ons lewens sodat ons by die woord van God uitkom. Is dit altyd goeie woord? Dis die vraag, want jy weet ons leef in 'n era waar ons alles net positief wil hê, positief voor ons gesê wil hoor. Maar partykeer is daar die woord wat vir ons gebring moet word, nie dit wat ons wil hoor nie, nie dit wat ons wil aanvaar nie, maar dit wat ons verander, dit wat ons by die waarheid uitbring, dit wat vir ons lewe bring. En daarom moet ons sif, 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 deur al die negatiewe goed, deur al die leuns, deur al die onnodige goed, om by die waarheid uit te kom, al maak die waarheid hoe seer. Ek wil vandag jou aanmoedig, waar jy dalk moedeloos, hopeloos sit, en jy weet nie wat ek kan doen nie. God se woord is daar, is reeds gespreek, is standvastig, en het sal altyd bly staan, tot in ewigheid. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie, nou ons kan weet, maak die saak wat oor ons pad kom, maak die saak wat oor ons lewens gespreek is, nie, wat se negatiewe rapporte daar is nie, u woord is dan vastig in ons lewens, want u het dit al reeds gesê, u het dit al reeds geproklameer, mag die woord van God waarheid word in ons lewens, en ek dank u daarvoor, in Jesus naam, Amen.